Die volgende geveg is geskeduleer vir 3 rondes van 3 minute in die lig swaargewig divisie. Vir ons eerste vegter, Blou span. Hy boer met beeste in wild by Marakalalu in die Tuli blok. Hy staan 185 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Jaco Tuli blok van Niekerk. En sy opponent in die rooi span. Hy rol met wyndruiwe, eie en sitrus vanaf die plaas Kloppersbosch, Worcester. Hy staan 186 cm in sy voetjies. Sit dit bymekaar vir Dani Guggelvrug Visser. Hierdie geveg is met trots geborg deur Grand Designs. En ons is af. Jaco van Niekerk, al die pad van die Tuli blok af. Maar hy het sy hand seer gemaak vroeër in die seisoen. Maar hier is hierdie twee kom by mekaar met teen 'n moerse spoed. En in die middel van die ring nou. Dani kry die takedown, vat 'n tipe van 'n half guard daar. Dani wat daar 'n paar houe geëet het, maar hy's op. Jy kan sien Jaco is nie lus om op die grond te wees nie. Hy wil net hier staan met hom. Oeh. Daai skop na die been toe. Eina. Wel gedaan, Dani. Daar's weer op die been. Jy kan sien hy op die hammy. Derde keer. Oei, maar Jaco kom terug met 'n goeie jab. Hy kry sy respek terug nou met daai jab. Ons het vroeër daaroor gepraat. Ek bedoel, net jou houe reguit hou, Net basies reguit. reg. Daai leg kick wat klaar, jy kan sien op Dani se been, op daai Op die hamstring. linkerbeen. En daai is hier. Bietjie van 'n rooiigheid wat daar ontwikkel. Oh, harde regter, stryd harde regter. Jaco moet net sy Twee linker wat mooi connect. Wow. weer regs deur Jaco. Hy het een move, maar goodness, het werk. Christo, desperate skoot van hom. Oh, Jaco maak hom seer. Tweede een, hulle Hy weet nie waar het is nie. Dis verby. Dis uit, dis verby. Jaco van Niekerk van die Tuli blok. Wel gedaan, meneer, jy kan baie trots wees op daai oorwinning. Net die basis goed reg doen. Hy het sy houe reguit gehou. Hy het sy spasies, sy timings was reg, sy ritme was reg. Dis hoe jy jou eerste fight wen. Nadat hy sy hand seer gemaak het vroeër die seisoen, maar hy laat dit hom nie stop nie. Altyd lekker om te sien hoe die vegters respek betoon aan mekaar, goeie sportmanskap. Hulle omhels daar in die hoek van die cage. Wel gedaan, albei van julle manne. Dames en here, die skeidsregter wat die geveg stop in ronde 1 met 1 minuut 42 sekondes verstreke vir die wenner met 'n TKO van die blou span, Jaco Tuli Blok van Niekerk. Jaco, jy het mooi afgeskop met 'n paar lekker leg kicks en reguit houe. Hoe voel jy? Ja, lekker moeg, maar alright. Ja, daarom met die fiksheid nou weer dit gewerk. Dit het mooi gelyk. Baie baie geluk, my vriend. Gekry vir jou brandewyn. Dames en here, Jaco Tuli Blok van Niekerk.